sien ek nou asseblief. Moet ons nie. Nog op sy nek, is nog iemand op sy nek. Ja, is wat uit nou. Evie, the giraffe wrangler. Is that light flashing? Ek sien presies, ek dink presies soos julle sê. Hey, oupa. Ja, en probeer. Maar ek nou gedruk. Oom Johan, ook gekry. Nee, is maar ek het hom. Ek hoe hard kan ek op sy nek sit? Nie om sy ligpyp te druk nie, maar net dat daar het hy voel daar's iets op. O, okay. Kijk, ik heb hier die voor jullie goed gekregen. Ah, nee, ik spuit niet in. Ik zit op die boete. Gisteren, ja, zit er niks van. Nee. Waarom op is hij daar? Is dat? Hoe wil je touw was dit? Ja, alsjeblieft. Ik ben niet vondst. Waar zit je moeder? Ik wil een touw om al twee achter de boete heen, dan moet iemand van mij achter te trekken. Maar, tel daar. Waar is dan die kant van? Pas op om Johan. Trek jylle twee so hard terug soos ek jylle gaan. Is dit eerste antibiotica? Sit ons met ons middel. Ja, ek is baie klip gestel. Yes! Nee, Meyers hier is verskrikkelijk. Meyers? Ja. Ja. Hy het of in die doring getrap of 'n bosluis het hom hier gebyt. Sien hoe hier se hele gewrig daar opgeswel is. Ja. En het 'n abscess gevorm in die gewrig in beweeg. En Meyers het hier ingekom. Het hy al gebaf? Hier onder het, maar hier bo gaan hy nie gou bars nie. Hy bo seker agter hier op wat buite bars, maar het nog nie ryk nie. Kyk hier vir my. Dit moet vinnig werk. Ja. Ja, jy sal moet wakker. Ons kom in het opkant. Hier is nog inspuiting wat ek opgetel. Daar is dit, dankie. Jy alle het tyd soms gespuit. Alles is in, ja. Jy het hom goed antibiotica, goed vir Meyers, pijnmedikasie. Jy het hom multivitamine gespuit. Sommel die hele werk. Heer, hy sommer got the, got everything. En daai? Hierdie is purple spray, so antiseptikum en dit maak die Meyers dood. O, okay. Right. Right. Nou afval. Hy is klaar, het teen. Ja. Maar dit is vir my voor die ritspuit, jy is hier steenmiddel. Okay. Los maar daar.
Moet jy daai sak oor sy kop aftrek hier? First giraffe wrangling.